Goeienaand, liewe gemeente. Ek groet u in die naam van onze Hemelse Vader en Jesus Christus, ons Here en die Heilige Gees. Mag daar vir u genade en vrede in oorvloed wees. Kom ons nader tot hom in hierdie aand. Kom ons kniel voor hom in gebed. Onze Here Jesus, U die grote koning, ons kom en ons kom buig voor U vanaand. Dit is voor ons een voorreg om voor U te kom deur U groot werk, kinders van ons Hemelse Vader te wees en vrye toegang tot U te hê. En in hierdie aand kom ons na U toe en ons wil onsself opnuut aan U kom toewy. En ons wil vir U kom sê dat ons is hier om na U te luister. Kom en praat met ons, breek ons harte oop, maak ons sag en ontvanklik vir U woord. Praat met ons. Amen. Ons is steeds besig met ons Pinksterreeks en ons kyk vanaand na die brief aan die gemeente van Pergamum. Ons kry dit daar in Openbaring 2 van vers 12 tot vers 17. Skrywe aan die leraar van die gemeente in Pergamum. So sê hy wat die skerp swaard met twee snykante het. Ek ken die plek waar julle bly, daar waar die troon van die Satan is. Toch bly julle aan my getrou en het julle nie julle geloof in my afgesweer nie. Selfs nie in die tyd toe Antipas my getrou getuie doodgemaak is, daar by julle waar die Satan bly nie. Maar ek het 'n paar dinge teen julle. Julle het mense daar wat die leer van Bileam aanhang. Hy het vir Balak geleer om die volk Israel van my afvallig te maak, sodat hulle afgodsoffers vleis geëet het en onsedelikheid bedryf het. So is daar onder julle dan ook mense wat die leer van die Nikolaïte aanhang en dieselfde sondes doen. Bekeer julle nou, anders kom ek gou na julle toe en ek sal daardie mense bestry met die swaard van my mond. Elkeen wat kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeente sê. Elkeen wat die oorwinning behaal, sal ek van die verborge manna gee en daarby sal ek vir hom 'n wit steentjie gee met 'n nuwe naam daarop gegraveer wat niemand anders ken nie, net hy wat dit kry. 'N sendeling met die naam City Stad het gesê, "Some want to live within the sound of church and chapel bell, but I want to run a rescue shop a yard from the gate of hell." Staan party mense het 'n baie romantiese gedagte van kerk. Daar waar alles vreedsaam is, waar al die mense mooi met mekaar is, weg van die slegte en gevaarlike invloede, die bedreigings van die wêreld af. Nou sê die stad, sê, miskien is dit jou gedagte van kerk wees, maar ek verstaan kerk wees anders. Ek glo die kerk moet daar wees, in die donkerte en die seerkry en die misleiding van die wêreld. Ek glo ons is geroep om mense uit die kake van die hel te red. En as ons nie daar op die voorste linies van die stryd teen die bose is nie, dan kan ons nie regtig kerk wees, soos wat die Here Jesus dit bedoel het nie. Nou, die gemeente van Pergamum, of hulle dit nou wou of nie, hulle is daar. Jesus sê dit self, hulle bly waar die troon van die Satan is. Pergamum was die hoofstad van Klein-Asië. En so was dit ook eintlik, sou ons kon sê, die godsdiens hoofstad van Klein-Asië. Daar was baie tempels in die stad. Tempels vir die keisers, maar ook tempels vir feitelik al die ander afgode wat die mense daar gehad het. Nou, daar was wel godsdienstvryheid in die Romeinse Ryk.
Om die waarheid te sê, politiek en godsdienst en genezing en geleerdheid was alles goed wat in die Romeinse Rijk hande gevat het om so die wonderlijke boodskap van Romeinse heil uit te dra. So daar was geen probleem om godsdienstig te wees nie. Maar die probleem kom as jou godsdienst exclusief raak. Verstaan, daar is geen probleem as jy sê Jesus red nie. Maar as jy sê Jesus alleen red, dan is daar een groot probleem. Daar is geen probleem as jy vir Jesus wil aanbid nie. Maar as jy sê, ek gaan vir Jesus alleen aanbid, dan is daar een groot probleem. Tenminste moet jy ook die knie buig en die keizer aanbid. Anders is jy een vijand van Rome. En as jy een vijand van Rome is, sal jy met Rome te doen kry. So lees ons ook dan hier van een man met die naam Antipas, wat vir sy lewe, met sy lewe moes betaal vir sy geloof. Nou, ons sou kon dink, dit sou seker die ander mense in Pergamum afskrik, dat hulle maar die geloof los. Maar nee, Jesus komplimenteer hulle daarop, dat hulle sterk in hulle geloof bly staan het, ten spuite van Antipas sy dood. Dit is een ongelooflike ding wat ons oor en oor in die geskiedenis van die kerk sien. Die kerkvader Tertullianus het gesê, die bloed van die martelare is die saad van die kerk. En waar een ou sou ding wrede vervolging sou die kerk laat kwyn, dat sou mense laat terugtrek in hulle geloof, gebeur eintlik die teenoorgestelde. Waar daar iemand is soos Antipas wat bereid is om op te staan en tot die dood toe getrou te bly aan die Here Jesus. Daar trek dit mense se aandag en dat hulle besef, maar Jesus is die belangrikste. En die evangelie van Jesus is dit werd om voor te lewe en voor te sterwe. En so is die mense daar in Pergamum ook eintlik versterk in hulle geloof deur Antipas sy getrouheid aan die Here Jesus. Nou, in ons land het ons eintlik maar nog baie min vervolging vir ons geloof beleef. Ja, ons broers en susters soos die daar in Tijuana gaan nogal deur 'n klomp vervolging van hulle geloof. As hulle besluit om getrou die Here Jesus te volg, dan word hulle baie keer deur hulle families uitgestoot en hulle word op baie maniere verontreg en ontneem van 'n klomp goeders. Maar selfs daar is daar nog nie vervolging so erg soos wat ons van hier in Pergamum lees nie. Maar hoe meer ons daarop staan dat Jesus die enigste redder is en ons hom alleen aanbid, hoe meer sal die wêreld teen ons opstaan. Gaan ons getrou bly soos die gemeente in Pergamum. Maar hier getrou bly aan die Here. Partykeer is dit bietjie moeilik om te verstaan hoe prakties doen ek dit in die wêreld. En dit is vir ons net soveel 'n kwessie soos wat dit vir die mense daar in Pergamum was. Verstaan, ons lewe in die wêreld. En die wêreld is 'n wêreld vol sonde, dis 'n wêreld vol gebrokenheid. Dis 'n wêreld waar God misken word, waar sy naam dikwels gelaster word, waar mense optree asof daar geen God is nie. En dit is waar ons moet wees. Dit help nie, ons gaan sluit onsself toe in 'n klooster waar ons net heeldag kan lekker bid en Bybel lees en sing en so weg van die slegte invloede van die wêreld nie. Nee, ons moet lewe in die wêreld. Jesus het ons geroep om te lewe in die wêreld. Ons moet sy lig laat skyn daar waar dit donker is. Maar die groot vraag is, hoe kan ons leef in die wêreld? Hoe kan ons wees in die wêreld, maar dat ons nie self deel is van die wêreld nie? Sal iemand het dit verduidelik, dis soos 'n boot nie. 'n Boot moet in die water wees, dis sy plek, dis waarvoor hy gemaak is. Boot moet in die water wees, maar as die water in die boot kom,
dan is daar een probleem. En so moet ons in die wereld wees. Maar als die wereld in ons komt, dan is daar een probleem. En het lijkt alsof dit gebeur het met de klompje van die christenen daar in Pergamum. Jesus sê, hulle het die leer van Bileam aangaan. Nou, dit is eigenlijk een beetje vreemd, want Bileam pas glad niet daar nie. Bileam was niet in Pergamum nie, en as geen kerk of geloof of iets wat iets van Bileam verkondig het nie. Bileam is eigenlijk in die Oud Testament. Ons lees van hom in Nummer. Interessante story wat ons van hom leer nie. Dit gaan oor, dit is die koning Balak, hy is die Edomitiese koning, en Balak haat die Israëlieten. So, en Bileam is hierdie profeet, en hy roep vir Bileam om te komen. Bileam, jy moet komen en jy moet die Israëlieten kom vervloek, dat daar slechte goed met hulle sal gebeur. Maar hoe meer en meer Bileam vir Israël probeer vervloek, hoe meer kom hy achter, dit kan net nie gebeur nie. Want hierdie is een volk wat hier God geseen is. En hoe kan ek een volk vervloek wat hier God geseen is? En het gaan zelfs so ver dat die Heere Bileam sy donkie met hom laat praat, om in sy pad te staan om te sê, maar jy kan nie hierdie ding doen nie, want hierdie is my geseende volk. Maar so kon Bileam dan nou niks aan Israel doen nie. Maar op die ou en dan gee hy vir Balak die raad om Edomitiese vrouwens aan te moedig, dat hulle moet gaan en hulle moet die Israëlitiese mans gaan verlei. En hulle moet hulle nooi om saam met hulle na hulle of afgodsfeeste toe te kom. So sou hulle op 'n manier die Israëlite infiltreer. En eindelijk sou die Israëlite deel word van hulle. Die Israëlite sou maar ook op die ouend Edomiete geword het en hulle sou hulle identiteit as die volk van God verloor het. En die Israëlitiese mans het geval vir Bileam se slinkse plan. En so op die ouend moes die Here self ingryp en hulle swaar straf, sodat hulle sy suiwer volk sou bly. Dis 'n baie slinkse plan nie. Geen groot geveg nie. Geen bangmaak stories nie. Eintlik baie vreedsaam. Kom maar net saam met ons. Kom doen al hierdie lekker dinge saam met ons. Maar bietjie vir bietjie word julle ook meer en meer soos ons, totdat julle op die ouend nie eens meer weet wie julle is nie. Dit was die gevaarlike pad waarmee party van Pergamumse christene afgegaan het. Hulle was vriende van die heidene. En dit was op zichzelf nie sleg nie, maar bietjie vir bietjie het hulle dinge saam met die heidene beginne doen en meer soos die heidene beginne word. Hulle het saam na hulle afgodsfeeste toe gegaan. Eers baie onskuldig, weet hulle kon ons redeneer en die afgode bestaan ons nie eers nie. Maar daar by die feeste het hulle dinge beleef. En die eerste keer wat hulle miskien hierdie heidene se onsedelikheid gesien het, was hulle geskok en gesê, joh, maar dis erg. Later het dit meer eintlik bietjie normaal begin raak. Lyk maar dis reg as mense so maak. En later, toe hulle self kry, toe doen hulle dieselfde dinge as die heidene. En vandag nog gebruik die Satan nog steeds Bileam se plan. Nee. Ons word blootgestel aan die wereld. Daar waar ons lewe in die wereld. Maar ook op ons televisies en op sosiale media. Ons sien goeders en aanvankelijk as ons daai goeders sien, dan is het vir ons een skok, kan jy glo dat mense sulke dinge doen. En later raak ons gewoon daaraan. En dit raak een ding vandag, maar dit lyk my, dis maar hoe mense lewe vandag. Weet, ons lewe nie meer in die ou tyd nie. Een bietjie later, as ek myself kry, dan doen ek van dieselfde dinge. En dan is die vraag, maar is ek dan nog 'n Christen? As jy geen verskil kan sien tussen my en heidense optrede nie, kan ek myself dan nog regtig
een Christen, een kind van die Here noem. Ek gaan misschien nog kerk toe en ek doen een klomp christelijke dingen. Maar wat zelfs ook van mijn kinders? Als hulle in mijn leven zien, daar is geen verschil niet. Dit maakt geen verschil niet. Zal hulle nog enigszins belang stel om die Here te dien? So, dit is goed dat ons in die wereld is. En dit is ook goed en is dus nodig om vriendelijk te wees met die mense van die wereld. Lukas 15 vers 1, daar lees ons, die tollenaars en sonnaars het allemaal die gewoonte gehad om naar Jezus te komen luisteren. Dit was vir hulle lekker om bij hem te wees. Hy het saam met hulle geëet en tyd saam met hulle spandeer. Hy was lief vir die mense van die wereld. Jezus was vir hulle vriend. Hy het hulle nie van hom af weggestoot nie. Maar hy het hulle beïnvloed en nie hulle vir hom nie. En sien, as ons nie anders leef as die wereld nie, dan het ons geen meer getuienis nie. As ek maar net so korrup soos die wereld is, as ek net so losbandig soos die wereld is, so liefdeverloos soos die wereld is, dan het ek geen doel vir God meer in die wereld nie. En daarom, want moet ons leef in die wereld, moet ons leef in die wereld met wakkerheid, skerp waakzaamheid. Ons moet weet, soos by Pergamum, is ons, om het so te sê, by die troon van die Satan. En daarom moet ons skerp wees, as hy met sy slinkse planne vir ons van God af wil kom verlei, weglei, wegrokkel. En moet wakker wees vir die misleiding van die wereld. Moet nie toelaat dat die wereld met die klomp goeders my beïnvloed nie. Ek moet besluit, sekere dinge kyk ek nie na. Sekere gesprekke vermy ek. Sekere situasies, daar bly ek uit. Maar vooral moet ek ook op God focus. Hom toelaat om my te beïnvloed. Die Heilige Gees toelaat om my lewe constant te beheers. Nou, en elkeen wat die oorwinning behaal, soos gister ook gehoor het, elkeen wat in die geloof volhou tot die einde toe, sê Jesus, sal ek van die verborge manna gee. En daarby sal ek vir hom 'n wit steentjie gee, en op hy wit steentjie is 'n nuwe naam opgegraveer. Spesiale naam wat niemand anders ken nie. Net hy. En van die Bybelgeleerdes reken hierdie witte klippie sinspeel op 'n spesiale klippie wat jou toegang gegee het tot spesiale feeste, eksklusiewe feeste in daardie tyd. En as kind van die Here, omdat jy opstaan vir die Here, word jy dalk uitgesluit van die eksklusiewe voorregte van mense van die wêreld. Maar as kind van die Here gee jou wit klippie jou toegang tot die verborge manna, die ongelooflikste feestmaal, onbeskore vir ander mense, die ewige heerlike fees in God se teenwoordigheid. Amen. Kom ons bid. Ons wonderlike hemelse Vader, Here, baie dankie dat U vir ons in hierdie wêreld geplaas het. Dankie dat U hierdie wêreld so lief gehad het, dat U U eie seun gestuur het, sodat die wêreld nie verlore maar moet gaan nie, maar dat die wat glo die ewige lewe kan hê. En so stuur U ook vir ons in die wêreld in. Maar Here, wil U vir ons help om versigtig te wees, om wakker te wees, om fyn die onderskeid te kan maak, om die mense van die wêreld lief te hê, maar nie die goeders en die verleidelikheid en die bekoring waarmee die wêreld ons wil lok om soos hy te word, om nie daarmee saamgesleep te word nie. Help vir ons
om ons suiwer te hou van die besoedeling van die wêreld. Help vir ons om so te leef tussen die mense van hierdie wêreld dat ons werklik sout en lig is, dat ons hulle beïnvloed, dat ons hulle na U toe trek en nie andersom nie. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Kom ons gaan voort vanaand in die seën van die Here. Mag nou die genade van God, onze Vader, en die liefde van ons Here Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees by u wees en bly. Amen.